Nou maar vriende, baie hartlik welkom. Ons wil graag vir jou uitnooi na NG Potchefstroom Noord se jaarlikse lente buitelug konsert. Hierdie jaar Saterdag 16 September 2023 en wie anders as Steve Hofmeyer. Die grootste konsert wat jy nog gehad het by hierdie buitelug verhoog. Ons beplan op die oomblik 1500 na 2000 kaartjies. As jy so kyk hier vooruit uitgepak, dis waar die kuiertafels gaan wees. Die voorste ry kuiertafels is almal R5000 'n tafel. 8 mense. Die twee tafels op die kante van die voorste ry is nog beskikbaar teen R5000 'n tafel. Die res van die tafels is die aan R3500. Dan daar's nog net 5 tafels beskikbaar vir hierdie buitelug konsert. Die res van die mense bring hulle eie seilstoel. Jou kaartjie koop jy op Quicket. R210, daar's 'n klein kommissie wat jy bysit en jy koop jou kaartjie, bring jou seilstoel en jy maak jouself tuis op hierdie ongelooflike grasperk. Daar's heerlike eetgoed, curry en rys, worsbroodjies, sousaties beskikbaar. Daar gaan wyn beskikbaar wees, koeldrank en koffiestelletjies. Moenie hierdie datum vergeet nie. 16 September 2023, 4:00 die middag maak jy hekke oop. Second.